homoseksualiteit. Romeine 1 verse 24 en 25 sê, daarom het God hulle deur middel van die begeertes van hulle harte oorgegee aan onreinheid, naamlik om hulle liggame onder mekaar te onteer, hulle wat die waarheid van God vir die leuen verruil het en geskape wesens aanbid en gedien het in plaas van die Skepper wat tot in ewigheid lofwaardig is. Die gay-kwessie is te kompleks om tjoef-tjaf af te handel. Dis besonder moeilik en verdelend vir Christene, veral vir diegene wat hulle self as gay beleef, of wat gay kinders of vriende het. Aan die een kant spreek die skrif om onomwonde teen gay seks uit, en aan die ander kant lewer die wetenskap allerlei inligting op wat 'n rol speel, byvoorbeeld oor die beskikbaarheid van testosteroon in die baarmoeder of die uitdrukking van sekere gene. Aangesien seksualiteit op 'n spektrum voorkom, is sommige se gay-oriëntasie meer vloeibaar as ander en kan hulle verandering beleef. Hoe moet ons daarop reageer? Kerke aanvaar dat homoseksualiteit voorkom, maar verskil in hulle hantering daarvan, gebaseer op die skrifbenadering wat hulle volg. Die regte begin sou egter wees dat elke homoseksuele persoon, soos ook elke heteroseksuele persoon, eers by die Here uitkom, eerste met hom praat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, lei my in U wil vir my en vir ons. Amen. Die Here seën jou.